Dat Penina bring die kind en sê, ek het hom van die Here afgebring. Het ek van die Here afgebring. Amen. En sy gee hom om die werk van God te doen. Amen. Nou, dierbare kinders van die Here, dat sal net met julle goed gaan. Amen. Wanneer ons begin te by die regte ding. Amen. Ek gaan vir julle lees. Cristiano. Jonah Cristiano. Ek hou nie van die byname nie. Cristiano en goedes. Is Cristiano. Amen. En sy is broer Cristiano. Amen. Breek dit uit, ja, oor hom. Kom ons lees saam in Deuteronomium hoofstuk 30. Dit is vanaf die 12de versie, dit is nie in die hemel nie. Sodat jy moet sê, wie sal vir my na die hemel opklim en dit vir ons gaan haal en ons dit laat hoor, dat ons dit kan doen. Maar baie naby jou is die woord. Amen. Amen. En soos ek hoor, het broer Cristiano en ek by hoor, het groot gevolg in die huis van die Here. Baie naby jou is die woord. Jesus. Amen. In jou mond, in jou hart, om dit te doen. Amen. Met ander woorde, nie ver nie, maar binne in jou, in jou hart. Halleluja. Daar is 'n lied wat sê, Jesus naam. Ek hoor roep het my moeder, noem sy my naam en naam. Gebed, ja. Jesus. Dat wil kniel my moeder eensaam. In haar huisie voor haar bed, dat die Here my siel Moeder het, ja. Halleluja. Baie naby jou is die woord. Jesus. Jy hoef nie na die hemel toe op te klim nie. Halleluja, en as daar die gebed stil raak.